Dames en heren, wat jullie voor jullie zien is die bladzij waarop ik die 10 woordsoortelijke functies kortliks opgesom het. Ik wil graag nou naar elke functie afzonderlijk kijken. De eerste functie is die van die determineerder. Daar is twee determineerders. Jou lidwoord en jou aanwijzende voornaamwoord. Jou lidwoord bestaan uit twee groepen. Jou bepaalde lidwoord, die, en jou onbepaalde lidwoord, hen. Die man verwijst naar een specifieke man. Hun man kan enige man wees. Dit wijst dus niet naar iets specifieks nie. Een tweede determineerder is jou aanwijzende voornaamwoord. Hy resorteer onder determineerders omdat hy ook saam met 'n selfstandige naamwoord optree. Ons sê hierdie boek en daardie boek. Ons gebruik nie die aanwysende voornaamwoord sonder die selfstandige naamwoord nie. Die volgende groep wat ek kortliks wil bespreek is die selfstandige naamwoord. Die selfstandige naamwoord het 4 belangrike kenmerke. Die eerste is dat hy 'n naam gee aan iets. Die tweede is dat hy saam met 'n determineerder optree. Hy neem meervoud en verkleining en hy dui geslag aan. Daar is 5 groepe selfstandige naamwoorde wat jy moet ken. Die eerste is die eie naam. Hy word met 'n hoofletter geskryf omdat hy 'n naam gee aan 'n spesifieke persoon of plek, of rivier of berg. Die tweede is die soortnaam. Die soortnaam se belangrike eienskap is dat hy getel kan word. Hy gee 'n naam aan iets alledaags, soos alabasters, komberse, katte. Jou massanaam se eienskap is dat hy nie getel kan word nie. Hy verwys na goed soos goud, silwer, uraan, ystererts, steenkool, suiker, sout, sand. Die abstracte selfstandige naamwoord gee naam aan iets wat nie konkreet is nie, iets soos blydskap of vreugde of woede. Die versamelnaam gee naam aan groepe mense of diere of dinge, iets soos 'n werpsel katjies, 'n vloot skepe ensovoorts. Die volgende is die voornaamwoord. Die voornaamwoord tree op in die plek van 'n selfstandige naamwoord. Daar is 9 soorte persoonlike voornaamwoorde waarvan jy moet kennis dra. Die eerste is die persoonlike voornaamwoord. Om te weet of dit 'n persoonlike voornaamwoord is, kan jy kyk of jy iemand se naam of name in die plek daarvan kan gebruik. Byvoorbeeld, Piet, Koos en Sarel gaan môre saam swem. Hulle gaan môre saam swem. Tweede een is die onpersoonlike voornaamwoord. Daar is net 2 onpersoonlike voornaamwoorde, naamlik dit en daar. Hulle word gewoonlik gebruik saam met weersomstandighede. Dit reën, dit haal, dit sneeu, dit storm. Die daar lui gewoonlik 'n sin in die leidende vorm. Daar word beweer. Die onbepaalde voornaamwoord wys na enigeen of enigiets. Almal is welkom. Enig iemand kan saamkom. Die betreklike voornaamwoord is een wat betrekking het op die selfstandige naamwoord wat voor hom staan. Die betreklike voornaamwoord lei ook bysinne in, maar hieroor sal ons later praat wanneer ons besig is met sintaksis. Die volgende is jou besittelike voornaamwoord. Om te kyk of 'n voornaamwoord besittelik is, kyk of jy iemand se naam plus die woordjie se in die plek van die besittelike voornaamwoord kan gebruik. Byvoorbeeld, dit is sy boek. Ons kan in die plek daarvan sy sê dit is Piet se boek. Daarom weet ons sy is daar 'n besittelike voornaamwoord. Jou vraende voornaamwoord lei 'n vraagsin in. Wie loop daar? By die wederkerende voornaamwoord verwys die onderwerp en voorwerp na dieselfde mens,
Byvoorbeeld, ek skaam my vir jou. By die wederkerige voornaamwoord kry ons net twee. Die een is mekaar en die ander is die uitdrukking die een, die ander. Hulle help mekaar en hulle help die een, die ander. Kom ons beweeg na die groepe wat vir ons meer vertel van die selfstandige naamwoord en voornaamwoord, namelijk die byvoeglike naamwoord en die telwoord. Die byvoeglike naamwoord vertel vir ons meer van die selfstandige naamwoord en van die voornaamwoord. Dus hoe kom jy die pijltjie sal sien loop van byvoeglike naamwoord na selfstandige naamwoord en van byvoeglike naamwoord na voornaamwoord. Die byvoeglike naamwoord het ook sekere kenmerke. Hy kan trappe van vergelyking neem. Hy kan voorafgegaan word deur 'n graadwoord. Hy kan verbuig word. Hy kan 'n intensiewe vorm hê en hy kan figuurlik gebruik word. Die byvoeglike naamwoord tree op twee maniere op. Attributief wanneer hy voor die selfstandige naamwoord staan of voornaamwoord en predikatief as hy na die naamwoord staan. Die volgende groep is die telwoord. Die telwoord is eintlik maar 'n byvoeglike naamwoord, want hy tree net soos die byvoeglike naamwoord op, saam met 'n selfstandige naamwoord. Die verskil tussen die byvoeglike naamwoord en die telwoord is dat die byvoeglike naamwoord vir ons gehalte beskryf, terwyl die telwoord vir ons hoeveelheid beskryf. Daar is twee soorte telwoorde, jou hooftelwoord en jou rangtelwoord. En onder elkeen van die twee is daar ook twee groepe, bepaald en onbepaald, bepaald en onbepaald. Jou bepaalde hooftelwoord sê vir jou presies hoeveel daarvan iets is. Daar is 3 albasters in die sak, daar is 10 limoene in die bak. Jou onbepaalde hooftelwoord sê vir jou nie presies hoeveel nie. Daar is baie albasters in sy sak, ek het weinig albasters oor. Die rangtelwoord, wat bepaald gebruik word, sê vir jou presies hoeveelste iets is, eerste, vyfde, derde. Die onbepaalde rangtelwoord dui vir jou posisie aan soos voorste of laaste of middelste, sonder om presies te sê hoeveelste iets is. Die belangrik is om te onthou dat die hooftelwoord vir jou sê hoeveel, die rangtelwoord sê vir jou hoeveelste. Dit is belangrik om te onthou dat die telwoord saam met die selfstandige naamwoord optree. In 'n sin soos, hy stap eerste, vertel eerste vir jou van stap en het is dus nie 'n telwoord nie. As daar staan, hy is in die eerste posisie, dan vertel eerste vir jou van posisie. En is dit wel 'n telwoord. Kom ons beweeg na die woord wat eintlik die belangrikste woord in die sin is. Die werkwoord. Want sonder 'n werkwoord is 'n sin natuurlik nooit 'n sin nie. Daar is verskeie soorte werkwoorde. Jou twee hoofgroepe is jou hoofwerkwoorde en jou medewerkwoorde. Jou hoofwerkwoorde bestaan uit jou selfstandige werkwoorde en jou koppelwerkwoorde. Albei hierdie soort werkwoorde bestaan alleen as die gesegde van 'n sin. Die verskil tussen die selfstandige werkwoord en die koppelwerkwoord is dat die koppelwerkwoord voltooi moet word deur 'n selfstandige naamwoord, voornaamwoord, byvoeglike naamwoord, bepaling of verbysin. Die sin kan met ander woorde nie eindig na 'n koppelwerkwoord nie. Ons kan nie sê hy word of hy lyk of hy eet nie. Iets moet daarna staan. Hy word mooi groot. Voltooi deur groot of mooi groot. Hy eet Piet. Ons kan nie net sê hy eet nie.
Dan is die tweede groep jou medewerkwoorde, mede omdat hulle saam met die werkwoord optree. En dan is daar eerstens jou hulpwerkwoord en jy kry hom in 'n hulpwerkwoord van tyd, vorm en wyse. Tyd dui vir jou logies natuurlik verlede tyd aan. Die enigste twee daar is het, verlede tyd, sal, toekomende tyd. Jou volgende is die hulpwerkwoord van vorm, wat vir die leidende vorm aandui en daar is twee is en word. Die bal is geskop. Saam met geskop is dan die hulpwerkwoord van vorm. Van wyse, hy druk gewoonlik 'n ingesteldheid uit, ek kan die werk doen, kan doen. Kan is dan jou hulpwerkwoord van wyse. Dan is daar jou skakelwerkwoord. Die skakelwerkwoord skakel gewoonlik in hoofwerkwoord of in infinitief. Byvoorbeeld, ek sal jou help om dit te doen, dan het jy sal help jou werkwoorde plus om te doen wat jou infinitief is. Of hy skakel, hier het nou 'n stuk teks weggeraak, hy skakel 'n hulpwerkwoord aan 'n hoofwerkwoord. Ek sal nou kom eet. Sal eet, sal kom eet. Kom is dan jou skakelwerkwoord. Die woord wat hoofsaaklik saam met die werkwoord optree, is jou bywoord. Hy tree op by 'n ander woord. Hoofsaaklik die werkwoord, maar hy kan ook saam met ander optree. Kom ons kyk gou-gou. Die bywoord tree op as 'n bywoord van plek. Asof jy 'n antwoord op die vraag gee waar of waarheen. Sy speel buite, sy speel waar, buite, bywoord van plek. Bywoord van tyd, sy oefen soggens, oefen wanneer, soggens, bywoord van tyd. Sy werk hard, werk hoe, hard, bywoord van wyse. Dan is daar jou bywoord van graad. Jou bywoord van graad tree eintlik op by die meeste ander woorde in die sin. Hy tree vir jou op by die telwoord. Hy het 5 albasters, 5 telwoord. Hy het amper 5 albasters, so amper vertel vir jou van 5 wat 'n telwoord is, so hy is 'n bywoord van graad. Hy kan vir jou meer vertel van 'n byvoeglike naamwoord. Sy is baie oulik. Oulik jou byvoeglike naamwoord, baie jou bywoord van graad. Hy kan vir jou iets vertel van 'n ander bywoord. Hy loop vinnig, bywoord. Hy loop vrek vinnig, vrek vertel vir jou van die ander bywoord, so hy is 'n bywoord van graad. Dan jou voegwoord. Hy kom nadat jy land. Daar, as jy sê kort nadat jy land, is kort die woord wat vir jou meer vertel van die voegwoord nadat, kort nadat, en dit is hy 'n bywoord van graad. Hy kan vir jou meer vertel van die voorsetsel. Sy staan vlak voor die deur, sy staan voor die deur, voor voorsetsel, vlak voor, vlak vertel vir jou meer van voor die voorsetsel, dus is dit ook 'n bywoord van graad. Die laaste een is die modale bywoord. Modale bywoord of bywoord van modaliteit. Die woord modaliteit beteken vir jou, beteken houding of ingesteldheid. Met ander woorde, die modale bywoord vertel vir jou meer van die hele sin, want dit druk eintlik die spreker se houding uit. Soos ek het jou mos gesê, of jy kon my darm laat weet het, mos en darm, verander die gevoelswaarde van die sin. Dit is anders as wanneer jy sou gesê het, jy kon my gesê het, die mos verander iets aan die sin se gevoelswaarde. Jy sal sien dat van die bywoord af pyltjies loop na al die woorde waarvan hy jou meer vertel. Hy loop hierso na die werkwoord, so hy vertel vir jou meer van die werkwoord. Hy vertel vir jou meer van 'n ander bywoord in die sin, so hy loop terug na die bywoord. Hy vertel vir jou van die, kom ons gaan aan, hy vertel vir jou van 'n voegwoord, daar is hy, daar gaan die pyltjie. Hy vertel vir jou van 'n voorsetsel, daar is jou pyltjie na die voorsetsel. Hy vertel ook vir jou van die, kom ek kry dit gegaan, van die voegwoord, daar loop die pyltjie na die voegwoord soos julle kan sien, en hy vertel vir jou van die byvoeglike naamwoord en telwoord. Hier kan jy sien die pyltjie loop na die telwoord en na die byvoeglike naamwoord. Die volgende belangrike een is natuurlik die voegwoord. Die voegwoord. Goed, jou voegwoord
is die een wat vir jou sinne en sinsnedes in gedagtes voeg, maar sy belangrike funksie is dat hy bysinne inlei. Goed, daar's twee hoofgroepe voegwoorde, jou neweskikkende voegwoorde en jou onderskikkende voegwoorde. Jou onderskikkende voegwoorde word in groep 1, ag in groep 2 en 3 verdeel. Op grond van van waar die werkwoord na die voegwoord in die sin staan. Nou groep 1, die neweskikkende voegwoorde, word so genoem omdat daar geen verandering in die woordorde plaasvind na die werkwoord nie. Ek kan sê, ek gaan nou rus, want ek voel moeg. As ek die wand wegneem, dan bly daar 'n sin oor, ek voel nou moeg, wat 'n volle sin is en behoorlik geformuleer. Daarom is dit 'n neweskikkende voegwoord. Ek sal later verduidelik, dit is omdat hy eintlik dan ook 'n neweskikkende bysin in of 'n neweskikkende hoofsin inlei. Jou onderskikkende voegwoord lui vir jou bysinne in. Groep 2 en groep 3. By groep 2 kom die werkwoord direk na die voegwoord. By groep 3 skuif die werkwoord na die einde van die sin. En dan het jy hierso die groepe voegwoorde wat optree in groep 2 en die wat optree in groep 3. So as jy twyfel aan waar die werkwoord in die sin moet staan, gaan kyk na die voegwoord in die sin. Kyk of in groep 1, groep 2 of in groep 3 hoort, dan sal jy presies weet waar jou werkwoord in die sin in die bysin of in die neweskikkende hoofsin moet staan. Volgende is die voorsetsel. Kom ons kry hom gou-gou. Daar is die voorsetsel. Nou die voorsetsel tree in 'n setselkonstruksie op, wat ek sommer so wil noem, want hy tree altyd op saam met 'n naamwoord. Kom ons maak hom net gou groter. Hy tree altyd op saam met 'n naamwoord. Met ander woorde, ek sit voor die koppie, of ek staan langs die tafel, of sy staan agter my, of die tee is in die koppie, of hy loop om die koppie. Jou voorsetsel altyd saam met 'n selfstandige naamwoord of 'n voornaamwoord. Ek praat met hom, dan is met jou voorsetsel en hom natuurlik jou voornaamwoord. Daar kan natuurlik iets tussen die voorsetsel en die selfstandige naamwoord staan, soos ek praat met jou voorsetsel die mooi lang seun. Mooi lang is byvoeglike naamwoorde wat tussen die voorsetsel en die selfstandige naamwoord inkom. Goed, die laaste, as ek dit nou reg het, is jou tussenwerpsel. Jou tussenwerpsel is nie moeilik om te herken nie. Hy word met 'n uitroepteken geskryf en hy dui meestal vir jou gevoel aan. Eina, dit was seer. Sjoe, maar is warm. Atsa, hoe mooi lyk sy vandag. Goed, en daarmee kom ek aan die einde van hierdie videokie. Hierdie videokie het met ander woorde nou vir jou 'n opsomming gegee of vir jou kortliks saamgevat wat jy moet verstaan op hierdie groot diagram wat ek vir jou hier geteken het. Dit is 'n samenvatting eintlik, 'n opsomming van alles wat in jou twee stelle notas staan, wat jy moes uitgedruk het. So as jy twyfel, gaan net na hierdie diagram toe en hy behoort vir jou kortliks op die regte pad te plaas as jy 'n woordsoort moet herken. Dankie, ek sien julle Saterdag.